Goeienaand, almal. Hierdie is vir die perdewilvers. So hier so het ek 'n sulke swart hempietjie. Dat ek julle mag mooi wys. Sulke perde, dit is 'n so, kom ek wys gou, flip uit nie. Tag is hierso. Hierso, dit is 'n size 12 tot 11, as julle kan sien. En onderste bo, nee. Is size 12 tot 11. So ja, dis een hempietjie. Hy ruik baie lekker. Hierdie goedjies is baie glad. Laat ek julle gou wys hoe lyk hy aan my. Okay, so dis nou hoe die hempie aan lyk. Ja, hy is lekker comfortable. Hy stretch ook. So ja, laat ek gou uittrek en die ander hempies kry. Okay, laat ek gou die ander hempie kry. O, en hulle kom in sulke pakkies, sulke pakkie. So ek het nou 'n sneak peek gegee van die witte. Okay. Hier is nou 'n baie mooi pink kleur, as julle kan sien. Nou hierso is die perd. Hy is dalk 'n bietjie klein, maar kyk van mooi af. Hy is mooi. Hulle het dit so gemaak dan lyk dit asof hy van diamantjies gemaak is en hy is ook 'n size 11 tot 12. Wag, size 11 tot 12 kom so net in vir julle. Also. Size 11 tot 12. Laat ek julle gou wys hoe lyk hy aan my. Hierdie touchscreens. Hy is ook, dis hoe die hempie lyk. Hy is ook verskriklik stretchy. Hierdie ding is ook glad soos daai een. Laat ek gou uitklim uit hierdie ene, dan sal ek julle wys. Hier is nou die witte. Ek love die witte. O, verkeerde kant op. Hy is verskriklik stretchy. Hier is die ander kant ook. Hy het ook van die agterkant. Waar is die tag? Laat ek julle gou wys. Dit is size is hierdie. Okay, hy het nou nie 'n dingetjie nie, maar hy is verskriklik stretchy. Kom ek wys julle gou aan hom. As ek hom gou aan. Okay, hier soos ek hom nou aan het, hy is verskriklik stretchy ook, soos ek julle gesê het. Dit is die agterkant. So laat ek gou die baadjie wys gou. Hierso is die baadjie, laat ek gou kyk daar.